Hartlik welkom by die geleentheid van Bokkevat, die Uitvelland gemeente. Ek is Dominee Rudolf van der Westhuizen. Ek wil by die geleentheid stilstaan by Psalm 94 vers 19. Psalm 94 vers 19 en hoor hier die belofte uit Godse woord uit. Het lees ons volk, dit sê, as my gedagtes binnen in my vermenigvuldig, dan verkoop u vertroostinge my siel. Hoor hierdie woord. Die Here kom sê vir ons in sy woord, hier is my belofte aan elkeen van u. As jy in hierdie lewe oorval word deur die angstigheid en kommer van die lewe, dan is God in staat om deur middel van sy woord vir jou te kom vertroos en hy kom verkoop jou siel. Ons leef in 'n tyd, ja, waar angstigheid ons oorval, waar kommer ons lewe binne gedring het en 'n baie dominante faktor in ons lewe geword het. As ons so voel, het ons die reg om te weet, op grond van hierdie belofte in God se woord, dan sal die Here vir ons intree. Hy sal ons kom troos en hy sal vir ons die hoop kom gee waarna ek en jy smag in hierdie tyd. Hy sal vir ons kom intree, hy sal vir ons kom troos, en hy sal vir ons die hoop kom gee. Hoor jy dit? Gee daarom dan ook jou bekommernisse aan hom in hierdie uur. Die Here is die antwoord, en hy sal vir jou die genesing bring vir al jou twyfel en jou vrese in hierdie tyd. Mag ek en jy ook daarom gaan lewe uit die krag van hierdie belofte van God se woord. En totdat ons mekaar weer sien, mag die Here jou kom vertroos en versterk. Mag hy vir jou die hoop kom bring. En mag hy ook jou gebede elkeen verhoor en aan jou die krag gee om innerlik sterk te word om te leef as sy kind. Goed gaan. Totsiens.